Jy sien daar is ons nou een sample op sy tong. As ek slaap, hang myne so uit. Hier is my minne weer. Hier is my minne. Hars, jy moet nou so'n bietjie een paar kolle kry. Waar is hy ek nie so man? Dit is aan die ander kant. Dit is mooi, hy net. Ja, daar heb jy gesê, daar vat. Dit is die beste. Daar is hy, daar is hy. Kom Bernard, kom. As hy kom. Ja, jy moet kom. Kom die wasser die ding af, kyk. Nee, hy van sy volle stuk af. Hy het maar nie sy lever afgewasie. Snij van die stukje. Nee, jy kan dit doen nie. Waar is een mes, dat is van gister stuk afsluit. Snij van die stukje af, ja. Ek weet die bloedtiks. Die moest nie aan die stukje. Ek wil nog een sakkie jylle. Hou maar vir my bakkie. Jy sal die sperms tussen jou tanden voelen, maar hy wil het baie kallers gemaakt. Oh, niet zo, niet zo. Hy is lang naar, ek noem die ding. Nee, wat vat net, hy wijn krijg, hy borrel wijn in die anna. Ek jy bal kou, dan mag jy een slik wijn vat. Ja, klop die op, al jy van jou van die redelijk uit is het. Hy kan maar slikkie, en krijg my af te slik. Jy kan hierdie ene jou sak sit. Padkos. Voor later. Jy kan pas ook hier, so nou nou al. Boere lijk aan hom. Jy kan klink goeie op jong. Jou merk so pad, hier sit so paar mense aan die baie toe. Hier, man. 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 Hier, man